Regters hoofdstuk 7. Jerubbaal, dit is nou Gideon en al sy manskappe by hom, is vroeg die oggend op en het gaan kamp opslaan by Engarot. Die Midianitiese kamp was op die vlakte naby die Moore Koppie, noord van hulle. Toe sê die Here vir Gideon, jy het te veel soldate by jou. As ek die Midianiete met soveel manskappe aan jou oorgee, sal die Israeliete teenoor my beweer dat hulle hulle self met hulle eie mag bevry het. Sê vir die manskappe, elkeen wat bang is om te gaan veg, mag van die Gileadberg af wegdraai en terug gaan huis toe. Toe het 22.000 man teruggegaan, daar het 10.000 oorgebly. Toe sê die Here vir Gideon, hulle is nog steeds te veel, vat hulle af na die water toe. Ek sal daar vir jou uitsoek wat saam met jou moet gaan en wat nie. Gideon is toe met die manskappe af naar die water toe. Daar het die Here vir hom gesê, sit die wat die water uit hulle hand soos een hond met hulle tonge opslurp een kant. Skei hulle van die wat op hulle knie gaan om die water te drink. Daar was 300 wat die water met hulle hand geskep het om te drink. Al die ander het afgebak om te drink. Toe sê die Here vir Gideon, ek sal julle met hierdie 300 man, wat die water uit hulle hand gedrink het, bevry. Ek sal Midian aan jou onderwerp. Al die ander manskappe kan teruggaan na hulle huise toe. Gideon het hulle proviant en die ramshoring, wat hulle by hulle gehad het, gevat en hulle teruggestuur. Hy het net die 300 by hom oorgehou. Die Midianitiese kamp was onder op die vlakte. Daarin nacht het die Here vir Gideon gesê, staan op en gaan af na die Midianiete se laar toe. Ek gee hulle oor aan jou. As jy bang is om hulle te gaan aanval, moet jy en jou helper Pura eers na hulle kamp toe gaan. Luister wat hulle vir mekaar sê. Jy sal dan baie moed kry. Gideon en sy helper Pura is toe af naar die kant van die Midianitiese kamp. Die Midianiete, die Amalekiete en die ander mense uit die ooste wat op die vlakte toegesak het, was so baie so springkane. Hulle kamele kon nie getel word nie. Hulle was so baie so sandkorrels op die strand. Gideon het toe nader gesluip. In die kamp was 'n man juist besig om vir sy makker te vertel wat hy gedroom het. Ek het gedroom, hier hy vertel. Daar kom 'n ronde gaarsbrood na die kamp van Midian aangerol. Die brood het 'n tent getref, dit omgestamp en dit in mekaar laat tuimel. Sy maat het geantwoord, dis niks anders as die swaard van die Israeliet Gideon, die seun van Joas nie. God gee Midian en almal in sy kamp in sy mag oor. Toe Gideon van die droom hoor, wat dit beteken, het hy die Here gedank. Hy het teruggegaan na die Israelitiese kamp. Hy het sy manskappe opgeroep. Staan op, die Here gee die Midianiete oor aan julle. Gideon het die 300 manskappe in 3 afdelings verdeel. Hy het vir elke manskap 'n ramshoring in die hand gegee en ook 'n leë erdepot met 'n fakkel daarin. Toe sê hy vir sy manskappe, kyk mooi wat ek doen. Wanneer ek by die kamp kom, moet julle precies maak soos ek. Wanneer ek en almal by my op die ramshorings blaas, moet julle aan die ander kant van die kamp ook op julle ramshorings begin blaas. Skreeu dan, vir die Here en vir Gideon. Gideon en die 100 manskappe by hom het tot op die kant van die kamp gegaan. Dit was net na middernag. Die wagte vir die middelste nagwag het toe pas omgeruil. Hulle het toe op die ramshorings geblaas en die erdepotte stikken geslaan. Al 3 afdelings het op hulle ramshorings geblaas en die erdepotte gebreek. Hulle het die fakkels in hulle linkerhand gehou en die ramshorings in hulle regterhand. Hulle het begin skreeu, 'n swaard vir die Here en vir Gideon. Elkeen was op sy pos reg rondom die kamp. Hulle het gesien hoe die hele kamp vervaard, rondskarrel en paniekerig skreeu. Toe die 300 Israeliete op hulle ramshorings blaas,
het die Here veroorsaak dat die mense in die kamp mekaar aanval. Hulle het uit die kamp gevlug tot so ver as Betsita, na Sereda, se kant toe en toe by die grens van Abel-Mehola, na by Tabat. Gideon het elke man uit Naftali, Asser en die hele Manasse opgeroep. Hulle het die Midianiete achtervolg. Gideon het boodskappers uitgestuur na die heuwels aan Ephraim toe, om te sê, kom af en val Midian aan. Sny hulle af by die druppe van die Jordaan en by Bet-Bara. Hy het al die manskappe van Ephraim opgeroep. Hulle het die druppe by die Jordaan en Bet-Bara beset. Hulle het Oreb en Seeb, die aanvoerders van die Midianiete, gevang. Die Israeliete het Oreb by die Orebrots en Seeb in die Sia-Parskuip doodgemaak. Hulle het die Midianiete verder achtervolg. Na die tyd het hulle die koppe van Oreb en Seeb na Gideon toe gebring, Duskan, die Jordaan. Rigters hoofstuk 8. Die Ephraimiete het vir Gideon gevra, hoekom het jy so met ons gemaak? Hoekom het jy ons nie ook opgeroep, toe jy teen die Midianiete gaan veg het nie? Hulle het verskriklik met Gideon baklei. Hy het vir hulle gesê, hoe is ek nou beter daaraan toe as julle? Was die finale oes van Ephraim nie beter as die oes van Abieser nie? God het die aanvoerders van die Midianiete, Oreb en Seeb aan julle oorgegee. Ek kon nie dieselfde doen as julle nie. Toe hulle dit hoor, het hulle bedaar. Gideon het die Jordaan oorgesteek met sy 300 manskappe. Alhoewel hulle uitgeput was, het hulle volgehou met die agtervolging. Toe hulle by Sukkot kom, het hy die inwoners gevra, gee tog asseblief vir my soldate kos, hulle is uitgeput. Ek is besig om die Midianitiese koning Sebag en Salmuna te agtervolg. Die leiers van Sukkot het vir hom gesê, vang eers vir Sebag en Salmuna, dan sal ons vir jou en die soldate kos gee. Gideon het toe vir hulle gesê, nadat die Here Sebag en Salmuna aan my oorgegee het, gaan ek julle met haakdorings en steekdorings uit die woestijn kom pynig. Hy is van daar af verder na Peniel toe. Hy het ook by hulle vir kos gevra. Hy het daar dieselfde antwoord as in sy kot gekry. Hy sê toe vir die mense van Peniel, wanneer ek as oorwinnaar terugkom, gaan ek hierdie toring van julle plat stoot. Sebag en Salmuna was op daardie stadium in Karkor met hulle leer van ongeveer 15.000 man. Dit was al die soldate wat oorgeblei het van die magte van die mense uit die ooste. Daar is al 120.000 van hulle manskappe dood. Gideon het toe met die karavaanroute oos van Nobag en Jogboa verbygegaan en die leer van die Midianiete onverhoeds aangeval. Sebag en Salmuna het gevlug. Gideon is agter hulle aan en het die twee Midianitiese konings gevang. Hulle leer het paniekbevange geword. Gideon, die seun van Joas, het toe met die gerespas van die geveg af teruggekom. Hy het 'n seun uit Sukkot gevang. Hy het hom die name van die 77 leiers van Sukkot laat neerskryf. Gideon het toe by die mense van Sukkot gekom en vir hulle gesê, hier is Sebag en Salmuna. Julle het mos vol leedvermaak vir my gesê, vang eers vir Sebag en Salmuna, voor ons vir jou, moe manne, kos gee. Hy het die leiers van die stad gevat en hulle met die haakdorings en steekdorings uit die woestijn 'n les of twee geleer. Hy het ook die toring van Peniel afgebreek en die mans van die stad doodgemaak. Gideon vra toe vir Sebag en Salmuna, hoe het die mans gelyk vir wie julle by Tabor doodgemaak het? Hulle het geantwoord, hulle het almal soos u gelyk, almal het gelyk of hulle koningskinders is. Hulle was my eie bloedbroers, het Gideon vir hulle gesê. So waar is die Here leef, ek sou julle laat bly leef het as julle hulle nie vermoor het nie. Gideon het toe vir sy oudste seun, Jeter, geroep, kom hier, kom maak hulle dood. Die seun wou echter nie sy swaard uittrek nie. Hy was bang omdat hy nog maar 'n seun was. Sebag en Salmuna spot toe vir Gideon.
Jy moet ons maar self doodmaak. Soos 'n man is, so is sy krag. Gideon het opgestaan en vir Sabag en Samuna doodgemaak. Hy het die kettingkies aan hulle kamele se nekke vir hom gevat. Die Israeliete het toe vir Gideon kom sê, Jy en jou nageslag moet as konings oor ons regeer. Jy het ons van Midian bevry. Maar hy het vir hulle gesê, Nie ek of my seun sal oor julle regeer nie. Die Here self is julle koning. Gideon het egter gesê, Daar is toch een ding wat ek van julle wil vra. Laat elkeen van julle asseblief vir my 'n ooring gee uit die byt wat hy gemaak het. Die vyand het goue ooringe gedra, want hulle was Ismaelite. Ons gee dit met graagte vir jou, het hulle geantwoord. Hulle het 'n mantel opgegooi. Elkeen uit sy byt 'n ooring daarin gegooi. Die goue ooringe wat Gideon gekry het, het 19,5 kilogram geweeg. Daar het nie die half maantjies, hangertjies, klere van die Midianitiese konings en die kettingkies rondom die kamele se nekke ingesluit nie. Van die goud het Gideon 'n efod beeld gemaak. Hy het dit opgesit in sy tuisdorp, Ophrah. Die hele Israel het afvallig geword, want hulle het die beeld daar kom aanbid. Dit het vir Gideon en sy mense 'n valstrik geword. So is die Midianiete aan Israel onderwerp. Hulle het nooit weer herstel nie. In Gideon se tyd was daar 40 jaar lang vrede in die land. Jerubbaal, die seun van Joas, het na die oorlog teen Midian teruggegaan na sy huis toe. Hy het 70 seuns by sy baie vroue gehad. Sy baie vrou in Sichem het ook vir hom 'n seun gegee. Sy naam was Abimelek. Gideon, die seun van Joas, het 'n hoë ouderdom behaal. Hy is dood en in Ophrah in die graf van sy pa Joas, die Abiezeriet, begrawe. Gideon was skaars dood of die Israeliete het weer na Baals toe teruggegaan. Hulle het Baals berit, hulle God gemaak. Hulle het die Here hulle God, wat hulle uit die mag van al hulle vyande rondom hulle gered het, net so gelos. Hulle het nie loyaal gebly aan die gesin van Jerubbaal, dit is nog Gideon nie, ten spyte van al die goeie dinge wat hy vir hulle gedoen het. Regters hoofstuk 9 Jerubbaal se seun Abimelek het eendag sy ma se familie in Sichem gaan besoek. Hy sê toe vir sy ma se mense, kom ons vind uit by die mense van Sichem, of hulle verkies om deur al 70 seuns van Jerubbaal regeer te word, of liewer deur net een persoon. Onthou 'n bietjie dat ek van dieselfde vleis en bloed is as julle. Sy ma se familie het toe die keuse aan die mense van Sichem gestel. Hulle het op Abimelek besluit. Hulle het gesê, hy is mos een van ons. Hulle het vir hom so wat 1 kilogram salwer uit Baal-berit se tempel gegee. Abimelek het vir hom daarmee 'n klomp roekelose niks nutte gehuur om hom te volg. Hy is met hulle terug na sy pa se huis in Ophrah. Daar het hy al 70 sy pa se seuns op een klip laat vermoor. Jerubbaal se jongste seun, Jotam, het egter weggekruip en die moord oorleef. Die mense van Sichem en Milo het bymekaar gekom en vir Abimelek koning gemaak by die groot eikeboom langs die klippilaar van Sichem. Jotam het hiervan gehoor. Hy het toe op die top van Gerissenberg gaan staan. Van daar af het hy vir hulle geskreeu. Luister na my mense van Sichem, dat God na julle kan luister. Enig het die bome besluit om vir hulle 'n koning te saal. Hulle het vir die olyfboom gesê, regeer oor ons, maar die olyfboom het vir hulle gesê, moet ek ophou om die olyfolie te gee waarmee God en mens vereer word, net om oor die bome te regeer. Toe sê die bome vir die vyeboom, kom word jy koning oor ons, maar die vyeboom het geweier en vir hulle gesê, moet ek ophou om my mooi soet vrugte te gee net om oor die bome te regeer. Toe sê die bome van die wingerdstok, kom word jy koning oor ons. Ook die wingerdstok het geweier en vir hulle gesê, moet ek ophou om my wyn te gee, wat God en mense se harte bly maak, net om oor die bome te regeer. Laaste vra al die bome toe vir die doringbos,
Kom jy, kom wees jy koning oor ons. En die doringbos sê vir hulle, as jylle my regtig wil saap as koning oor jylle, moet jylle in my skaduwee kom staan. As jylle dit nie wil doen nie, sal daar vuur uit my dorings kom en die sederbome van die Libanon verteer. Dink 'n bietjie na of jylle eerbaar en in goeie trou opgetree het toe jylle vir Abimelek koning gemaak het. Het jylle reg gemaak met Jerubbaal en sy nageslag? Het jylle om die eer gegee wat hom toekom? My pa het terwille van jylle gaan oorlog maak. Hy het sy lewe vir jylle gewaag. Hy het jylle van Midianiete bevry. Jylle het vandag met sy nageslag swaarde gekruis. Jylle het sy 70 seuns allemaal op een klip doodgemaak. Mense van Sichem, jylle het sy slavin sy seun Abimelek koning gaan maak. Net omdat hy jylle familie is. As jylle vandag eerbaar en opreg teenoor Jerubbaal en sy huis opgetree het, mag jylle dan bly wees oor Abimelek en mag hy vreugde in jylle vind. As dit nie die geval is nie, mag daar dan 'n vuur uit Abimelek kom wat die mense van Sichem en die mense van Milo verteer. Mag daar dan ook 'n vuur uit die mense van Sichem en die mense van Milo kom wat Abimelek verteer. Jotam het toe gevlug en in Beer gaan bly. Hy was bang vir sy broer Abimelek. Abimelek het 3 jaar lang oor Israel regeer. God het streweling tussen Abimelek en die mense van Sichem laat kom. Hulle het teen Abimelek in verset gekom. God het Abimelek vergeel vir die geweld wat hy, sy broers, die 70 seuns van Jerubbaal aangedoen het, toe hy hulle vermoor het. God het die mense van Sichem gestraf, omdat hulle vir Abimelek gejaap het om sy broers te vermoor. Die mense van Sichem het hinderla vir Abimelek op die bergtoppe opgesteel. Hulle het almal beroof wat daar verby gekom het. Abimelek het hiervan gehoor. Gaal, die seun van Ebed, het saam met sy familie na Sichem toe getrek. Hulle het die vertroue van die mense van Sichem gewen. Op 'n keer het hy en sy mense uitgegaan in die veld. Hulle het druiwe gepluk en dit gepars om fees te hou. Hulle het in hulle gode se tempel ingegaan en begin eet en drink. Hulle het Abimelek begin sleg sê. Ebed se seun Gaal het gevra, "En wie is Abimelek nogal? Kom hy van Sichem dat ons na hom moet luister? Hy is maar net Jerubbaal se seun. Sy generaal is maar net Sebul. Ons moet eerder na Sichem se ware afstammelinge in Gamor luister. Waarom moet ons aan Abimelek onderwerp? As ek hier in beheer was, sou ek Abimelek weggejaag het." Gaal het vir Abimelek uitgedaag. "Kry jou leer by mekaar en kom veg teen my." Sebul, die stad se aanvoerder, het gehoor wat Gaal, die seun van Ebed, kwyt geraak het. Hy was woedend. Hy het boodskappers na Abimelek in Torma gestuur om vir hom te sê, "Gaal, die seun van Ebed en sy familie het in Sichem kom bly. Hulle is besig om die stad teen jou aan te huts. Jy en die mense saam met jou moet van nag kom en in die veld gaan wegkruip. As die son môre oggend opkom, moet jy die stad bestorm. Wanneer jy en die mense by hom met jou kom veg, kan jy met Gaal maak wat jy wil." Abimelek het gedurende die nag op hierdie plekke rondom Sichem gaan wegkruip. Gaal, die seun van Ebed, het uitgekom en by die stadspoort gaan staan. Abimelek en sy manne het uit hulle wegkruipplek gekom. Gaal het die mense gesien. Hy het vir Sebul gesê, "Kyk, daar is mense wat besig is om van bo van die heuwels af te kom." Sebul sê toe vir hom, "Dis die skaduwees van die heuwels wat vir jou soos mense lyk." Gaal het toe weer vir hom gesê, "Nee, kyk mooi, daar is mense wat van die hoogste punt van die land afkom. 'N ander groep is aan die kom uit die kus van die waarseersboom." Toe sê Sebul vir hom, "Waar is jou groot mond nou? Jy moes gesê, wie is Abimelek dan, dat ons na hom moet luister? Hulle wat daar aankom, as mos die mense oor wie jy soveel te sê gehad het, trek nou uit en gaan veg teen hom." Gaal met die mense uit Sichem
achter hom het uitgetrek om teen Abimelek te gaan veg. Abimelek het echter vir Gaal laat terugval en hy het vir Abimelek gevlug. Baie mense is doodgemaak en het rondom die stadspoort gelê. Abimelek is terug na Aruma. Sebul het vir Gaal en sy mense uit Sichem verdryf. Hulle kon nie langer daar woon nie. Die mense van Sichem het die volgende oggend uitgetrek om te gaan veg. Abimelek het daarvan gehoor. Hy het sy manskappe in 3 groepe verdeel en in die veld gaan wegkruip. Toe hulle die mense uit die stad sien kom, het hulle uit hulle skuilplekke opgespring en die mense aangeval. Die groep by Abimelek het op die poort afgestorm en in die ingang van die stad gaan stelling inneem. Die ander 2 groepe het die mense in die oopveld aangeval. Abimelek het daar die hele dag deur teen die stad geveg voor hy dit kon inneem. Hy het allemaal in die stad doodgemaak, dit met die grond gelyk gemaak en sout oor alles gestrooi. Toe die inwoners van Migdol Sichem hoor wat gebeur het, het hulle in die tempel van Elberit gaan skuil. Iemand het vir Abimelek kom vertel dat al die inwoners van Migdol Sichem daar in die tempel skuil. Abimelek het toe met sy manskappe teen Salmonberg uitgeklim. Daar het hy 'n byl gevat en 'n boomtak afgekap. Hy het dit op sy skouer getel. Hy sê toe vir sy mense, "Julle het gesien wat ek gedoen het. Maak gou en doen dieselfde." Elkeen van hulle het toe ook 'n tak afgekap. Hulle het vir Abimelek gevolg en die takke teen die mure van die tempel gaan opstapel. Hulle het dit aan die brand gesteek. Almal in Migdol Sichem het dood gebrand. Daar was omtrent 1000 mans en vroue. Abimelek is daarna te Tebes toe. Hy het dit beleer en die stad ingeneem. Daar was 'n hoë toring in die middel van die stad. Al die mans en die vroue van Tebes het daarna toe gevlug. Hulle het hulle self daarin toegesluit en opgeklim na die dak van die toring. Abimelek wou die toring bestorm. Hy het nader gegaan na die ingang van die toring om dit aan die brand te steek. 'N vrou het van bo af 'n maalklip afgegooi. Dit het hom op die kop getref en sy skedel vergrys. Hy roep toe dringend na sy wapendraer en sê hy vir hom, "Trek uit jou swaard, maak my dood. Moenie toelaat dat hulle kan sê 'n vrou het hom dood gemaak nie." Sy wapendraer het hom toe met sy swaard doodgemaak. Toe die Israeliete sien dat Abimelek dood is, het elkeen teruggegaan na sy huis toe. So het God die misdaad wat Abimelek teen sy pa begaan het om sy 70 broers te vermoor gestraf. God het die kwaad van die mens van Sichem op hulle eie koppe laat afkom. Die vloek van Jerubaal se seun Jotam het hulle getref.